My naam is Lise en ek dink 'n klein groep is regtig baie belangrik. As ek dink aan stories van ons klein groep, dink ek sal mens lank kan besig hou oor stories wat al uitkom en die groei wat al uitkom en so. Maar ek dink as ek 'n storie kan vertel vandag, is dit eintlik iemand anders se storie. Waarmee ek baie connected en wat die manier van klein groep of wat klein groep beteken baie vir my verander het. Ons het 'n meisie in ons saal wat lank gesukkel het om swanger te word. Ek dink sy het omtrent so 2 jaar gesukkel om swanger te word. En ons as klein groep het weekliks saam met haar gebid en sy het vertel van hoe mense haar gemessage het as sy na afspraak toe moes gaan, na dokters afspraak toe moes gaan, of net ingecheck het met by haar hoe sy emosioneel voel in 'n week of so, as sy dalk swaar gelyk het by die selgroep. En sy het swanger geword en ons was so 'n paar weke terug was ons by haar baba tee gewees. En ons was eintlik nie baie wat kon gaan na haar baba tee toe nie. Maar soos sy daar aangekom het, was sy vrolik en sy het almal gedruk en sy het van haar familie gedruk en van haar vriendinne gedruk wat sy eintlik al 'n langer pad mee stap. Maar toe sy by ons die drietjies van ons wat daar kon wees, kom, het sy baie bewoog geraak en tranerig geraak en dit was my eintlik 'n vreemde ervaring gewees, want ek het gedink dat sy sou dalk by haar ma of haar familie eerder so geraak het. En die dag gaan toe verby en die volgende week toe sy by die klein groep is, deel sy toe uit haar eie uit oor hoekom sy so bewoog geraak het en sy raak te weer bewoog. En sy sê toe vir ons vir die eerste keer, sy dink nie ons weet hoe baie dit vir haar beteken het, dat sy hoe ons vir haar ingetree het en die konstante gebed en omgee wat sy beleef het deur die klein groep en wat dit regtig vir haar beteken het. Ja, en dit het my verras, want ek het nie gedink dit beteken so baie vir haar nie, want ek was persoonlik nog nie deur so 'n ding nie, maar as ek moet dink wat die waarde vir my van 'n klein groep is dit daai sense of belonging en nie net vinnige belonging nie, maar konstante belonging. Dit is nie iets wat net once of gebeur nie, dit is iets wat konstant gebeur. So as ek dink aan die toekoms van ons gemeente en waar ons nou is en met die behoort dien en groei, dan dink ek wat 'n klein groep vir my beteken is dat daai woorde word personified. So dit kry karaktereienskappe, dit word karaktereienskappe. Dit is nie net behoort groei dien nie, dit is daar word 'n emosie aan elke woord geheg. So ja, ek dink my lewe sou baie leer gewees het as ek nie in 'n klein groep was nie. En ek is baie dankbaar dat ek in 'n klein groep kon wees.